Hartelijk goeiemorgen aan allemaal wat luister en wat saam is op hierdie video op die YouTube eredienst. Die thema van hierdie zondag is gemeente wees is Gods se resep vir ryk lewe van betekenis. En die skriflesing gaan kom uit Romeine 8 vers 31 tot 34. Hoofstuk 11 vers 29 van Romeine en dan Psalm 133 en dan uit Filippense 2 vers 1 tot 4, soos wat ons deur die eredienst vorder. Kom ons buig voor die Here met die votum uit Romeine 11 van vers 33 tot 36. Oor diepte van die rijkdom en wijsheid en kennis van God, hoe ondeurgrondelijk is sy oordele, hoe onaspeerlik sy wee. Wie ken die bedoeling van die Here? Wie gee hom raad? Wie bewys hom een guns, zodat hij verplig is om iets terug te doen? Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom behoor die heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Die Here groet ons vanmorgen en hy sê, genade vir julle en vrede van God ons Vader en Jezus ons Here deur die krachtige werk van die Heilige Gees. Voordat ons die woord oopmaak en daar oor saam nadink, kom ons buig voor die Here en ons bid net saam. Hemelse Vader, ons dank u, dat ons die groot voorreg het om met u te kan communiceren, harte voor u oop te gooi, alles wat hinder en ook alles waarvoor ons wil dankie sê, na u toe te kan bring. Here, ons gee mense opnuut in u hande wat vandag, selfs luisterend, of selfs nog nooit eers met u te doen te gekry het nie, maar mense wat zwaar kry in hierdie tyd, op soveel maniere. Ons gee hulle in u hande en ons bid dat u ook voor ons sensitief sal maak om oop te wees om mense te help wat sukkel. Ons denk ook aan onszelf wat so bevoorreg is dikwels, dat u voor ons ook in besonder sal sien om u woord vandag te kan waardeer, maar dat ons het sal ernstig opneem, want dis die brood van die lewe, dit gee lewe. Maak ons levendig opnuut, vol energie deur die brood uit die woord. Ons bid het in Jezus' naam. Amen. Nou ja, ek wil graag inleidend sê, vandag in ons konsistorie, as jylle nou sondag na hierdie YouTube weergawe luister, wat vroeger opgeneem is, is ons een klein groepie van so 10 mense by mekaar om belydenis van geloof van een jong mens te hanteer daar. En dit is natuurlijk feestelijkheid en die rede is omdat sy binnenkort Frankrijk toe gaan vir een wonderlijke nieuwe loopbaan in klavier en dan gaan sy nie hier aan die einde van die jaar wees as ons allemaal ander ook belydenis van geloof kan aflê nie. Allemaal wat hierdie vooraf gemaakte YouTube van die woordbediening beleef, wat eindelijk te maken het met belydenisaflegging, kry ook kans om so bietjie terug te dink aan jou eie belydenisaflegging, hoe dit jou leven raak en wat het regtig vandag vir ons elkeen betekenis het in die Here se genade. In die eerste plek, die vraag dan, wat sit daar achter dat jy en ek geloof in God kon en kan bely in ons levens? En dat dit vir ons leven tot in eeuwigheid beteken? Die antwoord is eenvoudig, genade van God alleen. Luister na Romeine 8 vers 31 en verder. Wat is nou ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Dit
God is vir ons. Wie kan dan teen ons wees? Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar hom oorgelever om ons allemaal te red. Sal hy ons dan nie al die ander dinge saam met hom skenk nie, uit genade? Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf, maar meer as dit, hy is uit die dood opgewek. Hy sit aan die rechterhand van God. Hy pleit vir ons. Sjoe, ek en jy uit genade deur God uitverkies om nou en tot in ewigheid syne te wees, die lewe by hom te hê. Wat 'n ongelooflike werklikheid om oor te dink. En dan nog die belofte in Romeine 11 vers 29 wat hierby kom. Luister. As God eenmaal aan mense sy genadegawes geskenk en hulle geroep het, trek hy dit nooit weer terug nie. Geroep, uitverkies, as sy kind tot in ewigheid. Dit kom van God af. Die gawe van geloof en die gawes van die Heilige Gees om diensbaar te kan wees vir die Here in die samelewing en in die kerk. Waar kom dit vandaan? Wel, die waarheid wat ons moet weet, is dat dit alles God se seën is. En nou in die tweede plek dan. Die groot waarheid van die genade van God om sy kinders te wil gebruik met die gawes wat hy aan elkeen van ons skenk. Om sy boodskap van verlossing vir almal wat leef en beef te bring en mekaar op te bou, ook as Christene. Hy wil ons gebruik. Gawes, wat se gawes? Gawes soos gasvryheid deur die Gees gegee, gebedsingesteldheid en passie, wat party mense meer het as ander, soos dit die Here se plan is. Sterk waardering en deernis vir mense wat swaar kry. Dis 'n gawe wat sommige meer as ander het. Om die woord uit te lê, 'n gawe van die Here deur sy Gees. Leiding neem in die gemeente en in die gemeenskap, gasvryheid. Talente soos musiek, kuns, geldkop hê, bestuursaanleg hê, al daardie dinge en ook dalk die persoonlikheid wat die Here vir jou gegee het om in 'n spesifieke rol in te pas. Dis alles gawe wat God deur sy Gees vir ons gee sodat ons betekenis kan hê en op 'n spesifieke manier vir die Here in sy kerk en daar buite in die samelewing diensbaar kan wees. En dan in die derde plek, Psalm 133 beklemtoon, gelowiges moet as 'n eenheid in liefde saam dien. Dis 'n roeping van God wat ons moet uitleef. Ek lees die Psalm saam met julle. 'N Pelgrimslied van Dawid. Hoe goed is dit en hoe mooi is dit, as broers eensgesind saam woon? Dit is soos reukolie wat van die kop af in die baard afloop, die baard van Aaron, om tot by die soem van sy klere te kom. Dit is soos die dou van Hermonberg, wat op die berge in Sion val. Waar broers so saamwoon, skenk die Here sy seën 'n lang, lang lewe. Twee beelde wat die eenheid in die geloofsgemeenskap
tussen christenen uitbeeld als een bijzondere zien van God van boe. De eerste ene is natuurlijk dat ons saamwees een zien van God is, soos wat die zien van die salving van iemand soos Aaron en die andere priesters door God gegee is. Daai salf wat er op die kop gegooi is en wat dan af loop oor sy hele gestel, oor sy skouers hierin, sy kraag in en uiteindelik tot by die soem van sy kleren. Seën van God. En dan natuurlijk ook die seën van boe, wat uitgebeeld wordt als die berg Hermonse dou, die bergen van Sion, wat so bietjie laar is, nat maak. Al twee beelden wat beklemtoon eenheid in die kerk van die Here. In die wijdste sin is seën van God van boe. Jy met jou gawes en een ander met hulle sin, saam is onze volheid in Christus, wat ons kerk noem, om in die wereld Jesus te verteenwoordig en ander mense aan hom ook te kan bind. Die tragische waarheid is, van ryk eenheid, selfs tussen christene en verskillende kerke, is daar baie dikwels maar min werklik sprake. Saamwerk, mekaar as christene en kerk waardeer, as familie van God, is baie bal, maar min werkelijk beleefbaar. Denk maar aan waar oor kerke en lidmate onderling so makkelijk stry kan kry en van mekaar kan verskil en eindelijk amper vijandskap begin kry. Eenheid in Christus is nie maar net een gesindheid nie, maar dis een praktische levensstijl om die gaves wat ons van die Here gekry het, met mekaar te deel in spanwerk, om mekaar te bou. Paulus in die brief aan die gemeente in Filippië, hy skryf soos volg, hy sê, aangesien julle die troos in Christus ondervind het, die aansporing deur die liefde, die gemeenskap deur die gees, die innige meegevoel en meeleving, maak dan nou my blydskap volkome door eensgesind te wees, een in liefde, een van hart, een in strewe. Moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Julle moet nie net elkeen aan sy eie belange dink nie, maar ook aan die van die ander. Diezelfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op Godgelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy hom moes vastklem nie. Maar hy het homself verneder deur die gestalte van een slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood. Ja, die dood aan die kruis. Mag ons as geroepe uitverkorenes, kinders van God, die vlam vat, wat in ons brand deur die gees van die Here, om met ons hele hart so saam te werk, eenheid te wees, sodat ons uiteindelik in die eer van die Here, hom in hierdie wêreld kan deel met hoeveel mense. Dan sal die wêreld God beleef en soek en nader wil leer ken. Hulle lewens aan hom wil oorgee. Ek wil graag die beeld van hierdie narkies gebruik. Hier aan die einde, hier is twee narkies,
een narkie is geskil en die andere ene het nog sy skilliekie. Nou kyk nou net wat gebeur as ek die geskilde narkie hier ingooi. Daar die skyfies van die narkie is die verskillende lidmate en lede van Christus wat in een gemeente is en in kerke is. Daar die ou gemeentekie met al sy verskillende lede met hulle gawes sak diep in die water in en daar kom niks van nie. Hierdie ander ene is enetjie met die skil om. Kom ons kyk wat gebeur as ek hom op die water sit. Hy bly eenvoudig bo. Kom ons gaan huis toe en ons dink aan hierdie twee narkies. Dis die enetjie wat een skil om het, wat simboliseer dat as God nie vir ons seën met sy teenwoordigheid rondom ons en ons in sy hand vashou en dat ons in hom ons lewe kan hê nie, dan kan ons watergawes ook al hê en ons kan op ons eie nêrens kom sonder die beskermende nabyheid van God nie, dan sink ons en ons beteken niks. Mag die Here vir ons seën om werklik in sy nabyheid, sy teenwoordigheid, as uitverkorenes van hom, en hy beloof ons dit, te gaan leef met die gawes wat ons gekry het, dan kan ons saambind in kerk wees. Ontvang die seën van die Here, gaan huis toe in vrede. Die genade van God ons Vader, die liefde wat ons in Christus op so'n tastbare manier beleef het, met sy offer tot in die dood aan die kruis, en die gemeenskap van die Heilige Gees is by julle. Amen.